daai remote ekspedisie het ons tot die skokkende besef gekom dat die twee decoders ons het wat ingeplug is ook nie werk nie, want hulle kom ook hier van 1992 af, /95. Dit al was in die 90's gewees. So dan moet ek moet hulle ook maar uitsort, hè. Ons kan even cricket kykie, ons kyk na sneeu. Net 'n babbel af en 'n seer kom. Ja, ek dink definitief ons kies weer julle. Ja. Nee. Ek moet daar eens 'n kies sien. Ek kan glad nie afkyk met hierdie decoder nie. Maar maybe nog met daai een. Alhoewel ek dink jy gaan soos die eerste episode van afkyk kyk. Nee, my vriend. Ek het hier hulle ingeplug en vir 8 sekondes het ek cricket footage gesien van Pat Simcox. Ja, dan met daai episode. Mijn eerste. Jy? Oké. Ik ga dus. Niet lessen. Als opgewacht. Niet verwacht. Hoe komen ze het achter? Oh, ja. Gewoon hier. En dan hier is er nog gedraad en... Oh, oké. Is ja, een bulling like they used to, hè? Goed, het is nou tijd voor mijn finishing move. Het is tijd voor kamikaze ding, man. Ik zie niet meer sneeuw, ik zie zwaar. Ek sien nou wat gesteer is in sy kop, dis wat ek sien. Mijn finishing move het niet gewerkt, nie. Ik begin eens maar vuil speel. Vuil ding. Ik zie die kut het mij gewend. Als er steeds sneeuw, dan is het een plastic decodeerder. Ek het 'n staal decodeerder, ek weet nie wat op aarde dit gaan doen. Die feit bly staan ons wil die cricket kyk, okay? Ons wil die cricket kyk. Ons wil die boys support. Sy gaan doen wat ek kan doen. Sy multi-choice, ek nie veel van 'n keuse hier nie, het ek. Nog gaan getal binne, hoor dit. Dat kom uit my kop uit, man. En jy het hom geduik, ja. Dat is goed los, jongen. Dat is nog goed bij dit. Dat is nog goed los. Dat zit maar kooi doen. Ja, ik wil niet zeggen, nee, duik en ik kan bom. Dat was awesome. Al wat fout was hier net sy smart card in gehad nie. Dis dit. Dis al. Dis die smart card. Die koude is al gat gezien. Ek ook. Dat is eerst met sneeuw op de TV, nee. So, ik denk dat als je hier zo'n teken moet. Kom eens kijken of je het even kan vliegen. Ja, dit is splinter niet. Wow. Hij splinter niet. Dat is. Hij is niet.